Ek kan nie so leeg hierdie lewe ingaan nie. Ons maak dit complicated. Ons moenie. Geen net oor gaan bid. Here, ek begeer dit, ek dors daarna, Here. En ons wil hom loof, ons wil hom prys saam met ander. Ek sing nie net omdat ek nou by die kerk is nie, weet, en nou sing ek nie. Nee, ek sing oral, in die kar, by die huis, sal ek sing en die Here prys. Dis die vrug van my lippe. Here, ons is vanmôre as 'n gemeente saam. 'n Eenheid. En daar's krag in 'n eenheid. En waar ons vanmôre saamstem, sê ons Abba Vader, wees ons genadig. Vergewe dat ons baie keer 'n bietjie nie in die regte plek is nie. Vergewe ons ons oortredinge, ons sonde. Maar ons wil vanmôre na U toe hardloop soos 'n baba na sy pappa toe hardloop. En ons wil U omvou met ons arms. Al is dit om U bene, al is dit om U lyf of om U nek, wil ons U vashou vanmôre, Here, en uitroep, daar is niemand soos U nie. U is die Alfa en die Omega in ons lewe, Here. Dankie vir waters van lewe. En ek bid vanmôre saam met Stefan, Here, dat die Heilige Gees vanmôre die water van die lewe sal wees wat in ons en deur ons vloei, sodat ons heilig kan wees vanmôre in U teenwoordigheid. Dankie vir U kosbare liefde. Dankie dat U ons nooit sal wegstoot nie. Dankie dat ons vanmôre U die eer en die lof kan bring wat U toekom. Here, is Morné het gepraat van 'n koningskap. Ons wil nie net 'n koningskap ken nie. Ons wil deel wees van die koningskap van die Here. Seën ons as gemeente vanmôre saam, Here, dat die Heilige Gees in elkeen sal werk soos wat U wil, Here. En ons gee U al die lof en die eer en die dank daarvoor in Jesus naam. Amen. Voordat pastoor Franco my bel en sê hy kan nie preek nie, toe sê ek vir hom, toe begin die gedagte in my kop maal van leeg en vol en ons moenie leeg raak nie. En toe hy bel, toe weet ek gaan net by hierdie tema vashou. En toe Stefan nou praat en pastoor Dennis se boodskap vanmôre wat hy uitstuur vir so 'n groepie gaan ook oor vol van die Gees wees. Toe weet ek die Here bevestig dit so, dat ons net vanmôre moet fokus om vol van die Heilige Gees te wees. Nou julle geweet, daar's 'n verskynsel, né, wat ons deesdae kry. Jy weet mos fobies. Kry arachnofobia en allerlei fobia, né? Daar's 'n fobia, ons is bang vir water en hoogtes en allerlei fobias, maar daar's 'n nuwe, regtig 'n nuwe sielkundige verskynsel en hulle noem dit nomo, N-O-M-O fobie, nomofobie. Dis wanneer mens angs ervaar wanneer hulle selfoon af is. Hulle het nie koneksie nie. Dan raak hulle uitermate, sê die sielkundiges, paniekerig, gestres en onrustig. OK. Party kinders raak net plainweg hier meer. Alright, julle weet, julle ken dit, julle wat tieners het, né? En ek weet nie van jou nie of jy al in die kar gery het of jy was op 'n plek uit en jy besef hier's nêrens 'n laaipunt nie en ek het nie 'n batterypak naby my nie en my foon is besig, hy's op 1. En jy probeer maar by die kar en dan gaan so stadig dat deur die kar se laaisisteem en jy sien hier gaan my foon, hier gaan my foon, hier gaan my foon en jy het 'n klomp oproepe om te maak en jy het 'n klomp werk om te doen en daar gaan jou foon. En dis 'n gevaarlike ding om ergens te wees in 'n vreemde plek en jou foon se battery raak leeg. Dit bring jou in groot moeilikheid. Dit het my in die moeilikheid al gebring. Ek vertrou dit het jou ook al in die moeilikheid gebring. In daai leegheid. Maar ek wil nie vanmôre met jou praat oor die leegheid van 'n selfoon se battery nie. Dat dit afgeloop het en pap is nie. Dis 'n goeie woord, nou jy's pap. Ek wil met jou praat oor, is jou gees vanmôre vol? Is jou gees vanmôre oorlopends toe vol? En spat jy ander mense sopnat met die volheid van die Heilige Gees water wat binne in jou is en dat jy oorlopends toe vol is? Is dit nie so nie? En waar ons is, word hulle heeltyd nat gespat met die Heilige Gees se teenwoordigheid en nabyheid in jou lewe. En in Efesiërs 5 vers 18 het ons hierdie opdrag, voordat ons gaan bietjie by dit stil staan en dan gaan ons daarna tyd maak dat jy vorentoe kan kom en kom kniel. Of jy kan in jou bank kniel. Na die tyd gaan die musikante ons bedien, maar ons gaan, hier is 'n vol wordoggend. So kry so lank jou emmertjies reg. Maak jou hart so lank oop. En sê, Here, ek gaan nie onder die sambreel staan nie, ek's oop. Vanmôre gaan U op my kom reën, Here. Vanmôre gaan U my gees kom volmaak. Ek het so begeerte, Here, dat U by my kom stil staan. Ek kan nie so leeg hierdie lewe ingaan nie. Julle weet, jy het 'n groot probleem as die uitvloei in jou lewe groter is as die invloei. Dan het jy 'n probleem. En dit beteken jy gaan leeg word en jy gaan uit leegheid uit lewe. En 'n leë mens is nie 'n baie aangename mens nie. Nou, baie oggende is, as ek opstaan in die oggend en ek begin nou met my dag besig raak, dan het ek die gewoonte aangeleer om 'n woordjie in te skryf bo alles. Dan skryf ek daar, invloei. Ek moet eers 'n bietjie gaan staan, dat die Here se Gees in my in kan vloei, voordat ek die dag kan ingaan. Want ons gaan partykeer leeg die dag in. En dit vang ons op 'n manier. En daarom sê Efesiërs 5 vers 18, die kernvers vir vandag, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Nou, dis interessant hoe briewe geskryf is in die Bybelse tyd. Ons hoor net die een kant van die telefoongesprek. Daar het 'n klomp goed aan daai gemeente gebeur. Nou skryf Paulus vir hulle 'n brief, maar ons hoor net die een kant van die gesprek. Ons hoor nie wat die probleme noodwendig daar was nie, maar ons moet nou aflei as Paulus hierdie verse skryf dat daar was 'n probleem gewees, dat mense hulle 'n bietjie vergryp het aan die wingerdsous hierso, né, in daai gemeente. Maar nou stel hy skep 'n kontras hierso, 'n teenstelling. Hy sê, ouens, moenie onder die invloed kom van alkohol nie. Hy sê, want dit verdoof jou en dit maak jou swak besluite neem. En julle weet, dit is so, né? Ek sien in Suid-Afrika, as jy een glasie wyn drink, 125 milliliter, dis nie eens 'n vol glas, dis 'n halwe glasie, en jy word afgetrek binne 'n uur van wat jy gedrink het, gaan jy toegesluit word. Want jy is oor die merk. Dit beteken jy kan nie meer vinnig genoeg reageer nie, jou reaksies is te stadig. Maar sê dit nou vir ou wat onder invloed is dat hy nie kan bestuur nie. Het jy al probeer? Gee die sleutels. Ek kan bestuur. Julle weet mos, hulle praat so, né? En hulle praat soms baie naby aan jou. Okay, en hier by jou. Nou skep Paulus hierdie kontras van wat gebeur met 'n ou as hy onder die invloed is van alkohol en wat gebeur as jy onder die invloed van die Heilige Gees is. En ons weet mos nou, as jy onder die invloed is, navorsing wys dit, jy het verlaagde inhibisies. Skielik word jou sosiale optrede en grense is nie meer soos dit was 'n uur voordat jy daai invloed in jou lewe gekry het nie. En jou rasionele besluitneming word beïnvloed en jy begin meer impulsief optree en jy begin skielik dinge sê. Julle, hierdie ou het nooit moed om vir sy vrou niks te sê nie. Sy is die baas in die huis. My maat, man, nou so 3 kappe. Ek is die baas in die huis. Daai man het moed, hoor. Hæ? Daai man het moed. Hy begin skielik goed sê wat hy nooit in sy logiese denke sou gesê het nie. En ons weet dat skielik jou konsentrasievermoë neem af en jy kan nie op komplekse sake so lekker konsentreer nie. Nou hierdie is die een kant, maar hierdie kant sê Paulus, kom onder die invloed van die Heilige Gees. En dit gaan 'n positiewe effek in jou lewe hê. Dit gaan 'n kragtige effek in jou lewe hê. Jy gaan nie bandeloos, losbandig wees nie. Jy gaan 'n lewe lewe wat respek afdwing. Jy gaan 'n lewe van eerbaarheid lewe. Jy gaan 'n lewe van ingetogenheid en matigheid lewe. Jy gaan 'n oorwinnende lewe lewe. Jy gaan nie 'n verloor lewe lewe nie. Maar dan skryf hy verder, net hier van vers 18 af verder, maar wat is die praktiese gevolge wanneer ek vol van die Gees is? Hy sê in vers 19, spreek onder mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere. So die eerste ding wat gebeur is, dis wat ons vanmôre gedoen het. Julle, as ons bymekaar kom as kinders van die Here en ons is vol van die Heilige Gees, dan wil ons sing. Ons wil mekaar bemoedig. Julle, is dit nie lekker nie? Ek hoor my vriende om my sing. Ek hoor hoe hulle in tale bid en sing in tale en dit bemoedig my, dit tel my gees op. Ek hoor hoe hulle besig is met Jesus. Ek hoef nie te verstaan wat hulle sê, want hulle praat nie nou met my nie. Hulle is nou besig om met die Here verborgenhede te praat, né? Dis nie die taal wat met die gemeente praat nie, hulle is besig met die Here, maar dit inspireer my. Hierdie ou is besig met die Here, hy verlustig hom in die Here. En die Bybel sê spreek onder mekaar met psalms en lofgesange en geestelike liedere. Drie tipe liedere. Die eerste lied wat jy kry is psalms, dis skrifberyminge. Dis so mooi om 'n skrifberyming te sing. Die tweede een is 'n lofgesang. Dit is op grond van die woord of ervaring wat ek in my geestelike lewe het en ek maak 'n lofprysingslied daaroor, 'n lofgesang. En dan kry ek ook geestelike liedere. Dis wat die Bybel vir ons mos vertel in 1 Korintiërs 14 vers 14, dat ek sal met my verstand sing, maar ek sal ook met my gees sing. So ek sing uit my gees uit en ek sing in tale, ek loof die Here. Dit is my so lekker. Julle, ons moet meer oefen om met tale te sing. Ons meer beskikbaar stel om dit te doen. En my gebed is dat ons almal in tale sal praat. Julle, ons maak dit complicated. Ons moenie. Geen net oor gaan bid. Here, ek begeer dit, ek dors daarna, Here, en daar op jou knieë. Jesus sal dit vir jou gee. Beteken nie as jy nie in tale praat, jy is 'n minderwaardige Christen, asseblief. Ons sê dit aanhoudend in hierdie kerk, maar dis 'n wonderlike ding om in tale te kan bid en te kan sing. Maar weet julle, die Gees, wanneer ons by mekaar is, is daar net iets wat gebeur. Ons kan so 'n bietjie oor rugby praat, ons kan so 'n bietjie oor die weer praat, ons kan so 'n bietjie oor die politiek praat en oor Donald Trump en Putin en ons kan so 'n bietjie oor dit praat en skielik dan verander die gesprek. En voor ons gaan kyk, praat ons oor die Here. En ons sit geestelike liedere aan en ons wil bid, want dis wat die Gees doen. Dit lei ons altyd dat ons Jesus in fokus sal hou wanneer ons bymekaar is. Hy verheerlik Jesus in ons midde. Is dit nie lekker om so saam die Here te loof en te prys waar die Heilige Gees is nie? En dis wat gebeur wanneer ons vol van die Heilige Gees is. Ons wil hom loof, ons wil hom prys saam met ander. Natuurlik alleen, maar veral saam met die kinders van die Here. En dit is wat vers 19 in die tweede gedeelte sê. Wanneer ek vol van die Gees is, sal ek sing en psalms sing in julle hart tot eer van die Here. Luister, dis nie 'n vertoning hierdie nie. Ek sing nie net omdat ek nou by die kerk is nie. Weet, en nou sing ek nie. Nee, ek sing oral, in die kar, by die huis. Ek is 'n wandelende lofpryser en my hart is so vol van die Heilige Gees. Ek wil Heer net loof en prys. Die blydskap in my siel loop oor. Ek wil hom groot maak, want waar die Heilige Gees is, sê Romeine 14 vers 17, is daar vrede en blydskap. Halleluja. En jy wil hom net loof en prys en groot maak. En onthou julle hierdie versie wat pastoor Rhoda ons altyd geleer het in Hebreërs 13 vers 15? Laat ons dan gedurig deur Jesus, deur hom, aan God 'n lofoffer bring. Dit is die vrug van ons lippe wat sy naam bely. So wat sê die Bybel hierso? Dit is die vrug van die lippe. Dis nie iets wat ek hier binnekant in my net nee, dit kom uit nou. Vol lof en dankbaarheid. Nou sal ek sing en die Here prys. Dis die vrug van my lippe. Ek hou dit hier binnekant. Dit is nie iets hier binnekant sing ek saggies nie. Dis die vrug van my lippe. Dit word uitgedra. Ek vul die atmosfeer en almal weet dat ek is so lief vir Jesus. Dan is daar ook voortdurende dankbaarheid. Die Bybel sê vir ons daar in vers 20, terwyl hulle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. 'n Geesvervulde persoon is 'n dankbare mens. Wanneer jy vol van die Gees is, dan sien jy nie die kolletjies op die papier raak nie, jy sien die grootheid van God se werk in jou lewe raak. En jy kan nie anderster, soos Psalm 50 vers 14 sê, om 'n offer van dank aan God te bring nie, 'n Offer van dank. Kolossense 2 vers 7 sê ons moet oorvloedig wees in danksegging. Julle, dis wat gebeur wanneer ek vol is van die Heilige Gees, dan is ek nie 'n klarige mens nie. Ek is nie 'n negatiewe mens nie. Ek vind nie fout met alles nie. Ek is 'n dankbare mens. God het my so baie gegee en ek is dankbaar vir Jesus wat aan die kruis vir my gesterf het. En dan wil ek nog net twee goed noem voor ek aan wil beweeg. Daar's ook 'n onderlinge nederigheid en diensbaarheid. Vers 21 sê van hoofstuk 5 in Efesiërs, en aan mekaar onderdanig is. Jy wil mense mooi behandel. Wanneer die Gees van God in ons lewe is, is jy respekvol teen ander mense. Jy behandel hulle mooi. Jy dink nie jy's beter nie. Net omdat jy dalk in 'n beter area of dalk 'n bietjie meer geleerd is, jy dink nie jy's beter nie. Jy is nederig. Jy weet net wat ek is genade en jy dien mekaar en jy ag ander mense hoog en jy's nie een wat jou aanstellerig hou nie. En dan laastens, as die Gees van die Here in ons werk, staan Efesiërs 5:21 in die vrees van God. En weet julle, wanneer die Heilige Gees in ons midde werk, is daar 'n eerbied en 'n agting vir God. Alles wat ons doen, kom uit egtheid en opregtheid. Ons is nie kunstenaars. Ons is nie mense wat drama doen nie. Ons is nie mense wat iets wil voorgee wat ons nie is nie. Ons wil in die vrees van God optree. Ons het met 'n lewende God te maak. En dis wat die Heilige Gees se volheid in ons lewe doen. Dit bring 'n ontzag. Dit bring 'n eerbiedvolheid. Dit bring 'n gesonde vrees vir die Here. Julle weet, tot enige predikant in Amerika, ek het Donderdag vir ons seniors daarvan vertel, gevang. Hy het geld gesteel. En sy vriend kom by hom en sê vir hom: "Eers, jy was 'n predikant van 'n kerk. Hoe het dit gebeur dat jy geld gesteel het? Het jy nie die Here lief gehad nie?" En die predikant se antwoord was: "Luister, dit was nie die my liefde vir God het nooit opgehou nie. Maar ek het opgehou om die Here te vrees." Wanneer jou hart vol van die Here is, het jy 'n gesonde vrees vir die Here wat jou binne die grens hou waar jy 'n gesonde en 'n kragtige lewe vir Jesus kan lewe. Nou julle weet, niemand van ons wat hierso sit word aspres en opsetlik leeg nie. Niemand van ons besluit een Maandag, hierdie week wil ek leeg word nie van die Heilige Gees nie. Ek wil nou leeg word. Hierdie maand gaan my maand wees van leeg word van die Heilige Gees nie. Niemand doen dit nie. Maar julle, die lewe gebeur, hè. Julle die lewe vereis baie van ons mense. Staan vroeg op, moet laat gaan werk, probleme, ons moet finansiële uitdagings die hoof bied, werkstres, gesondheidsprobleme, kinders grootmaak, finansiële sake, en soms begin ons net op 'n baie subtiele manier hierdie vol word aksie verwaarloos. Ons skep nie tyd om vol te wees nie. Dit is nie opsetlik nie. Dit is nie omdat ons boos is nie, nie omdat ons sleg is nie. Dit begin net op ons afsmeer, ons begin leeg word. En nou begin ons vergeet hierdie opdrag. Laat die Heilige Gees julle vervul. Word vol van die Heilige Gees. En hierdie werkwoord wat hier gebruik word, is 'n konstante aanhoudendheid wat moet gebeur. Dit moet elke dag gebeur, dit moet weekliks gebeur, dit moet maandeliks gebeur, dit moet Sondag gebeur. Die invloei in my lewe moet altyd meer wees as die uitvloei. Want as die uitvloei meer gaan word as die invloei, dan gaan die duiwel en sonde in die wêreld en my emosies gaan my plat hardloop. En ek gaan met 'n harde hart begin lewe. Ek gaan 'n kritiese, ongemaklike mens word. Ek gaan 'n ou wees met wie dit moeilik is om mee saam te lewe. Ek gaan 'n Christen by naam wees, maar ek gaan nie die krag van God in my lewe hê nie en ek gaan nie in oorwinning lewe oor die duiwel en oor sonde nie. En elke klein windjie gaan my plat waai en ek gaan net iemand wees wat nie staande kan bly in die naam van Jesus nie. En die Here wil vanmôre jou blydskap herstel. Die Here wil vanmôre jou lied herstel. Het jy gesien hoe baie word die Heilige Gees saam met sing genoem? Waar die Heilige Gees is, is daar altyd 'n gesing. Want dit praat van blydskap. Dit praat van 'n oorvloed. Ek loop oor, my beker loop oor. Ek is vol van die Gees. Nou hoe word ek vol? Ek moet daarvoor bid. Uit 'n honger hart, uit 'n dors hart moet ek bid daarvoor. Onthou julle in Handelinge 4 vers 24 tot 31, die disippels was na Handelinge 2 die eerste keer vervul met die Heilige Gees by die uitstorting van die Heilige Gees, maar nou in Handelinge 4 word hulle bedreig, hulle is bang, hulle het moeilike omstandighede gehad, van hulle medegelowiges was toegesluit in die tronk en dan bid hulle. Dan bid hulle en daar staan in Handelinge 4 vers 24: en hulle het eendragtig die stem tot God verhef en gesê, almal. Dis nie een ou wat bid nie, hulle almal. Hulle roep uit. Hulle bid tot die Here. Hulle roep, hulle sê: "Here, kyk hier dreigemente." Hulle sê: "Steek U hand uit tot wonders en tekens, Here, dat daar wonders plaasvind deur die naam van die heilige kind Jesus." En daar staan in vers 31: en toe hulle gebid het, is die plek geskud waar hulle saam was, 'n tweede keer. En hulle is almal weer 'n keer vervul met die Heilige Gees. En daai vervulling moet weer en weer gebeur. En ek en jy moet sulke geleenthede skep, Sondag by ons huis, in ons omgegroepe, by ons bidure, mag die Heilige Gees, soos Handelinge 10 vers 24, terwyl Petrus nog praat, het die Heilige Gees op almal geval. Die Heilige Gees het op almal geval. Maar weet jy, voordat ek vra, Heilige Gees, Kom vul my, kom val op my, kom oordek my, dat die olie van die Gees op my afreën, dat die wind van die Gees oor my waai, dat die duif van die Heilige Gees op my kom neerdaal. Moet ek kom en sê, Here, as daar iets tussen my en U is, kom vat dit weg. Kom was my net skoon met die bloed van Jesus. Ek wil nie 'n sambreel hou tussen my en U nie, Here. Kom was my skoon. En dan die belofte in Jakobus 4 vers 8, nader tot God en hy sal tot julle nader. Jakobus 4 vers 10 sê, verneder julle voor die Here en hy sal julle verhoog. Julle weet, niks in die lewe is 'n leë siel werd nie. Niks is 'n leë siel werd nie. En ek en jy het die wonderlikste voorreg as kind van God om vol te wees van die Heilige Gees.